Jy luister na Clara Klets in Afrikaans. Die 3 klein varkies. Eendag, lang gelede, was daar 3 klein varkies. Die varkies het saam met hul mamma in 'n klein huisie gewoon. Op 'n dag sê hul mamma: "My varkies, daar's nie meer plek vir julle almal in my huisie nie. Julle sal julle eie huisies moet gaan kry." Die varkies het in die pad afgestap en die eerste varkie het 'n boer ontmoet wat strooi getrek het. Dit het baie warm gelyk, net reg om 'n huis te bou. Hy het gevra of hy 'n paar kan kry. Die boer het ingestem en die eerste varkie het sy strooihuisie begin bou. 'n Entjie verder in die pad af het die tweede varkie 'n houtkapper met baie stokke gesien. Hulle het dik en lank gelyk, net reg om 'n huis te bou. Hy het gevra of hy 'n paar kan kry. Die houtkapper het ingestem en die tweede varkie het sy houthuisie begin bou. Die derde varkie het in die pad afgedraf. Na 'n kort rukkie het hy 'n bouer ontmoet wat 'n kruiwa vol bakstene gestoot het. Die derde varkie het by homself gedink: "Hoe sterk lyk daardie bakstene? Ek dink hulle sal 'n uitstekende huis maak." So het die derde varkie die bouer gevra vir van sy bakstene en hy het begin om 'n huis te bou wat sterker en groter was as die ander. Kort voor lank het al 3 varkies 'n huis van hul eie gehad en hulle was almal baie gelukkig. Toe, eendag, kom 'n groot slegte wolf langs die pad aangestap. Hy het die eerste varkie in sy strooihuisie gesien. Met 'n bose glinster in sy oog het hy aan die eerste varkie se deur geklop. "Varkie, varkie, laat my in," het hy gesê. "Nie by die hare op my kennetjie ken nie. Ek sal jou nie inlaat nie," het die bang varkie geroep. "Dan sal ek blaas, en ek sal blaas, en ek sal jou huis omblaas," het die wolf gegrom. Die wolf het geblaas, en hy het geblaas, en hy het die strooihuis omgeblaas. Die eerste varkie het tot by sy boetie se houthuis gehardloop. Die wolf was gou by die huis wat van stokke gemaak is. Hy het aan die deur geklop. "Varkies, varkies, laat my in," het hy geroep. "Nie by die hare op ons kennetjie ken nie. Ons sal jou nie inlaat nie," het die bang varkies geroep. "Dan sal ek blaas, en ek sal blaas, en ek sal jou huis omblaas," het die wolf gegrom. Die wolf het geblaas, en hy het geblaas, en hy het die huis omgeblaas. Die 2 varkies het so vinnig as wat hulle kon, tot by hul broer se baksteenhuis gehardloop. Die wolf was gou by die baksteenhuis. Hy het aan die deur geklop. "Varkies, varkies, laat my in," het hy gegrom. "Nie by die hare op ons kennetjie ken nie. Ons gaan jou nie inlaat nie," het die varkies gepiep. "Dan sal ek blaas, en ek sal blaas, en ek sal jou huis omblaas," het die wolf in sy hardste stem gebrul. Die groot slegte wolf was baie kwaad. Die wolf het geblaas, en hy het geblaas, en hy het geblaas en geblaas, maar hy kon die baksteenhuis nie omblaas nie. Hy het na die huis gekyk en die skoorsteen gesien. So vinnig soos blits het hy op die dak geklim en is hy by die skoorsteen af. Maar die groot slegte wolf was in vir 'n groot verrassing. Die derde varkie was besig om sop te maak
en daar was 'n groot pot kokende sop op die vuur. Die wolf het by die skoorsteen afgegly en het reg daarin beland. Kaplaks! Met 'n harde tjank het die dwaase wolf uit die pot gespring, uit die huis gehardloop en is die pad af. Die 3 varkies het hard gejuig. Die groot slegte wolf was nooit weer gesien nie en die 3 varkies het vir altyd gelukkig gelewe. Die einde. Jy luister na